2 and minus 2. Nou sê. Okay, daar trek hy vir hom nog krommer. So kan julle sien wat doen die a-waarde aan die hiperbool? Remember the hyperbola? We've got a negative hyperbola, positive hyperbola. Hierdie ouetjie is altyd 'n refleksie van daai ouetjie en ons het twee asimptote. Let's go and practice to draw these hyperbolas. En onthou, maak altyd jou tabelletjie so groot, anders gaan jy hom nie geteken kan kry nie. See you tomorrow.